Hallo Henno, baie welkom. Hey, Minki, is baie lekker om hier te wees, dankie. Lekker al die pad van die Vrystaat. Ja nee, trots op Vrystaat. Ja, ons allemaal is, nee? Ja nee. Henno, hoe oud is jy en waar is jy op school? Ek is 17 en ek is in Botawil Hoërskool. En waar het jou belangstelling vir die aandelemark begin? Ek dink meeste van dit het my op sosiale media en so kon ek sê nuuskierigheid en toe het ek begin navorsing doen en oplees en ja, so die passie begin. En hoekom juist die aandelemark? Wel, eers het ek gesien geld op my spaarrekening. Van die mense sê het groei baie min, maar persoonlik het ek agtergekom dat dit eintlik glad nie groei nie. So, en toe besluit ek nie, ek moet kyk na ander alternatiewe en toe kom ek so op Easy Equities af. En jy is baie passievol oor Easy Equities, hoekom? Wel, ek dink dit is die span, as ek het so kan sê. Hulle is regtig 'n doelgedrewe span en hulle, hoe kan ek sê, hulle maak ons vir ons regtig so maklik as moontlik om geld te belê. En nou, jy is nog baie jong, maar jy weet obviously waarvan jy praat en jy het 'n groot passie vir wat jy doen en jy is geïnteresseerd. Maar hoe weet mens wat se aandele om te koop? Of hoe het jy geweet watter aandele om mee te begin? Wel, die aandele waarom ek eers begin het, is my aandele wat ek 'n hele rukkie dop gehou het van dit al 'n jaar voor ek eintlik begin belê het. En ek kyk ook nou nogals na maatskappye wat ek sien, veral Renergen en Purple Group. Dit is daar's rede hoekom hulle van my beste presterende aandele in my portefeulje is, omdat hulle baie goeie span het wat agter hulle is. En nou, wat sal jy graag nog wil doen om Easy Equities aan ander jong mense daarby te bloot te stel? Ek dink dit is dalk 'n groot droom, maar ek dink nie dis onmoontlik nie. Maar in 2020 het ek vir departement van onderwys 'n e-pos gestuur om te kyk of kan ons nie dalk dit op 'n manier in die skoolkurrikulum inwerk nie, want ek dink dit is regtig belangrik om die jeug van Suid-Afrika te leer oor beleggings. Deur luister, hier is 'n ander manier om, hoe kan ek sê, geld te maak. En mense help ook die ekonomie want mense belê in Suid-Afrikaanse besighede. Wonderlik. Henno, baie dankie vir die lieflike kuier. Dit is so lekker om te sien dat jy op so jong ouderdom alreeds so 'n entrepreneur dink. Nee, baie dankie. Dit is 'n groot voorreg om hier te kom wees.